U het my sonde ontvreem en die straf op U geneem. U kon uit die bitter graf die donker dood bestraf. U het redding gebring. Heer, U het opgestaan en my vooruitgegaan. Laat ik U lof besing. Ek wil U loof, o Heer. U prys tot in ewigheid. Ek wil jubel tot U eer, juig oor U majesteit. U aardse dood aan die kruis borg lewe in die Vaderhuis. Die Heere het opgestaan. Die Heere het waarlik opgestaan. Wat een wonderlijke voorreg om op hierdie opstanding Sondag vir jou met hierdie woorde, met hierdie belydenis dan ook te kan groet. Dit was een voorreg om ook die paasbelydenis wat oom Hans Du Plessis in Maart 2016 daar ergens in Tsitsikamma omgeving geskryf het, om ook hierdie geleentheid met hierdie paasbelydenis gedig van hom te begin. Ek wil graag op hierdie opstanding Sondag, wil ek graag by jou, saam met jou stilstaan, by 1 Korintiërs 15. Dit is vir my die hoofstuk in die Bybel wat praat oor die opstanding van ons Here Jesus Christus. En ek wil graag vanaf vers 1 tot en met vers 28 saam met jou lees uit hierdie gedeelte. Paulus skryf hier in 1 Korintiërs 15 die volgende. Hy sê, ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het, is dit. Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn en toe aan al die apostels. Heel laaste het hy ook aan my, die ontydig geborene, verskyn. Ek is immers die geringste van die apostels en is nie werd om 'n apostel genoemd te word nie, omdat ek die kerk van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie, inteendeel, ek het harder gewerk as hulle allemaal. Eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. In elk geval, of het ek is of hulle, dit is wat ons verkondig en dit is wat julle geglo het. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het, verlore. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, as die eersteling uit die wat gesterf het. Aangesien die dood deur 'n mens gekom het, het die opstanding van die dooies ook deur 'n mens gekom. Net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word. Maar daar is 'n volgorde. Die eersteling is Christus, daarna by Christus se koms die wat aan hom behoort. Daarna kom die einde, wanneer hy die koningskap aan God die Vader oordra, nadat hy elke mag, elke gesag en krag vernietig het. Hy moet as koning heers, totdat die Vader al sy vyande aan hom onderwerp het. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. Daar staan immers geskrywe, alles het hy aan hom onderwerp. Maar as die skrif sê dat alles aan Christus onderwerp is, is dit duidelik dat die Vader wat alles aan hom onderwerp het, uitgesonder is. Wanneer alles dan aan die Seun onderwerp is, sal hy hom ook self onderwerp aan die Vader wat alles aan hom onderwerp het. So sal God alles wees vir
alles. Dit ons skrifgedeelte vir oggend, en nou graag van aan die hand van hierdie gedeelte wil ek dan enkele gedagtes ook met jou vir oggend wissel op hierdie opstandingssondag om die opstanding van die Here Jesus Christus te vier. Nou liewe vriende, Grimbeek Parkers, die opstanding van die Here Jesus Christus is 'n wesensdeel van ons christelike geloof. In Romeine 10 vers 8 tot 9 leer Paulus kort en klaar en op die punt af wat die christelike geloof is. Hy skryf daar dat die christelike geloof is om te bely dat Jesus die Here, die verlosser is. En het is om te bely en te aanvaar dat God Jesus werkelijk uit die dood opgewek het, dat Jesus werkelijk uit die dood opgestaan het. Die kruis en die oop graf loop hand aan hand. Die een kan nie sonder die ander nie. Min facette in ons geloof is so ten sterkste ontken en aangeval as juist die opstanding van ons Here Jesus Christus. Destijds in die tyd van die Here Jesus Christus se lewe hier op aarde, het die fariseers en die skrifgeleerdes en besonder ook die sadiseers alles in hulle vermoë gedoen om hierdie opstanding van die Here Jesus Christus en die feit dat hy daaroor gepraat het, om dit teen te staan. So het hulle onder andere na dat die Here Jesus Christus gesterf het, sy graf laat bewaak. Daar is ook 'n valse gerug versprei deur omkoopgeld aan die soldate te betaal, dat nadat Jesus se graf leeg gevind is, dat het sy disippels sou wees wat in die nag sou kom om sy liggaam gesteel het, om so hierdie realiteit van sy opstanding 'n werklikheid te maak. Vandag nog kan die wêreld nie aanvaar dat die Here Jesus Christus werklik uit die dood opgestaan het nie. Daar selfs teoloë in ons dag en tyd, soos vele ander ook deur die loop van eeuwe van hierdie wêreldse geskiedenis, wat teen hierdie realiteit vasloop en dit ontken. Die ontkenning of die bevraagtekening van Jesus se opstanding uit die dood is egter nie 'n nuwe en net 'n moderne probleem nie. Reeds in die gemeente van Korinthe was daar ook diegene wat die opstanding van die Here Jesus Christus bevraagteken het. En hiervan skryf Paulus in vers 12 van 1 Korintiërs 15, waar hy skryf, as ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle dan nou nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? En op betreffende wyse neem Paulus dan hierdie standpunt van hierdie groepie in daardie gemeente in Korinthe, dat daar geen opstanding uit die dood is nie. Hy neem dit as 'n vertrekpunt en hy trek die ontstellende konsekwensies van so 'n standpunt deur. En wanneer mense na hierdie teksgedeelte kyk, dan maak dit is dit as ware so 'n tipe van 'n lysie wat hy hier maak om te sê dat weet jy, as die opstanding van die Here Jesus Christus nie plaasgevind het nie, dan sou onder andere in die eerste plek ons geloof absoluut nutteloos wees. Dan sou prediking soos dit waarvan jy vanoggend deel van is en wat ek op hierdie oomblik doen, totaal en al nutteloos wees. In die tweede plek sê hy, sou dit ook beteken as Christus nie opgestaan het nie, dat die woord van God sy gesag verloor. Want dan lê die woord eintlik vals getuienis deur die apostels en die vroeëre profete af, dat daar iets soos 'n opstanding is. Dan sou ons ook absoluut geen belofte uit die woord gehad het om aan vas te hou nie. Hy gaan verder en hy sê, julle besef natuurlik dat as die opstanding van die Here Jesus Christus nie sou plaasvind nie, dat ons nog steeds in sonde vasgevang sou wees, nog steeds in sonde skuld teenoor God staan tot in hierdie dag en tyd. In die vierde plek wys hy vir ons daarop dat wanneer daar geen opstanding uit die dood is nie, sou ons geen hoop by die dood van 'n geliefde of ons eie dood hê nie. Sou daar geen uitsig na die dood hier op aarde wees nie. En in die vyfde plek wys hy kortliks vir ons hierop, sou lewenskrisisse en probleme vir jou en my oorweldig, sou dit die lewe van sin beroof. Want jy sien, om staande en met moed deur die dinge van hierdie wêreld en besonder ook hierdie tyd van COVID-19 te kom, het 'n mens 'n perspektief nodig op hierdie hele situasie. En die opstanding bied vir jou en vir my daardie perspektief om hier en nou te kyk, maar ook in geloof daar en verder te sien. Dis wat Paulus ook vir ons skryf om te sê, dat ons oë is nie net gerig op die dinge hier, op die tydelike dinge hier en nou nie, maar ook op die ewige. Hierdie prentjie
wat Paulus voor ons hier trekt in 1 Korintiërs 15. Als hij zegt dat als die opstanding niet zou plaasgevind het, soos sommige van die gemeentelede beweer het nie, is uiters verdoemend. Sonder die opstanding is ons geloof, die kerk, die woord van God, vergifnis, verzoening, alles nutteloos. En dit brengt Paulus bij zeker een van die kraste uitdrukkings, uitspraken wat je in die Bijbel kan krijgen. Wanneer in vers 19 van hierdie gedeelte sê, as ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mensen. Genadiglik eindig Paulus nie sy argumentatie hier in vers 19 nie. Inteendeel, in vers 20 draai hy hierdie hele argumentproces om, wanneer hy uitroep, maar nou, Christus is opgewek uit die dood, als eersteling van die wat gesterf het. En dis die keerpunt. Christus het opgestaan uit die dood. Christus het die dood finaal oorwin. En hy is die eersteling van die wat opstaan. Ons sou vanoggend by die viering van die opstanding van die Here Jesus Christus, sou ons terecht van onszelf die vraag kon vra, wat beteken die opstanding van Jesus voor ons praktisch in ons dag en tyd? Wat betekent dit voor jou en voor mij? Wat is die hoop en die troos waaraan ek en jy kan vasthou hier bij die viering, die herinnering roep van die opstanding van ons Here Jesus Christus? Ek wil vir jou iets van hierdie praktische betekenis probeer illustreer aan die hand van een beeld van een foto. Een foto, sê Lucas Marie, in een liedjie wat hij gesing het, wat bekend staan as Kikies. Hy sê, my kiekies vertel dat ek ook eenmaal daar was. Een foto vertel van een gebeure, van een geleentheid, van een persoon wat ergens iewers iets gedoen het, iets bygewoon het, iets beleef en ervaar het, en daar die foto is een getuienis daarvan. So wil ek vanoggend hierdie beeld van een foto gebruik om te sê dat die opstanding van die Here Jesus Christus bied vir jou en vir my een foto, een getuienis van wat ons geloof in hom vir ons inhou. En ons sou waarschijnlijk vanoggend baie dinge vir mekaar hier rondom kon sê, kom ek herinner jou net weer aan vier wesenlike belangrike sake rondom die opstanding van die Here Jesus, van wat het vir ons praktisch beteken. In die heel eerste plek sien ek in die opstanding van die Here Jesus Christus een foto van waar ek vrygespreek van sonde voor God staan. Christus se opstanding is vir jou en vir my een foto van die versoening, van die vryspraak, van die genade wat ons deur sy sterwe uit God se Vaderhand ontvang het. Dis Paulus wat ons herinner in Romeine 4 vers 25 as hy sê, Christus Jesus is vanweë ons oortredings oorgelewer en hy is opgewek uit die dood. Hoekom? Sodat ons vrygespreek kan word. In die opstanding sien ek een foto waar ek vrygespreek van sonde voor God staan. Maar in die tweede plek sien ek ook in die opstanding een foto van my eie opstanding uit die dood. My eie leeg graf. Dis wat Paulus bely in Filippense 3 vers 10 tot 11, wanneer hy sê, al wat ek wens is om Christus te ken en die krag van sy opstanding te ondervind. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Dis ook die waarborg wat die Here Jesus Christus vir onsself gegee het, toe hy gesê het, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Ek sien ook in die opstanding van die Here Jesus Christus, sien ek ook vanoggend 'n derde foto, en dis 'n foto van die toekoms. 'N foto van die ewige lewe. Dis Petrus wat vir ons in 1 Petrus 1 vers 3 tot 4 herinner aan die volgende realiteit van wat ons het en wat ons besit, omdat ons glo in die opgestane Here Jesus Christus. Hy sê aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk. Hoe? Deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou
het ons een levende hoop op die onvergankelijke, onbesmette en onverwelkelijke erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Jy sien, Christus se opstanding gee alreeds hier en nou vir jou en vir my een foto van hoe dit eendag gaan lyk, van wat die uiteinde van hierdie lewe, van hierdie wêreldse geskiedenis is. En jy kan gerus Openbaring 21 gaan lees om meer daarvan te lees en te sien. Maar waar ons vanoggend ook by die opstanding van die Here Jesus Christus staan, kry ons ook vanuit sy opstanding, kry ons ook vanoggend met daar die foto van sy opstanding ook 'n aanmoediging, 'n bemoediging, maar by uitstek 'n aanmoediging om in die geloofswedloop en stryd te volhard. By die opstanding van die Here Jesus Christus, by daardie viering vanoggend, word ons opnuut maar net weer herinner dat ons het 'n taak en ons het 'n roeping as kinders van God om hier op aarde uit te leef en te doen. Ons het nodig om ons toe te lê op die dinge wat ewigheidswaarde het, om daardie foto te verwesenlik. Ons word opgeroep en uitgestuur met die roeping om meer lewend en goedgesind en nederig en geduldig en vergifnis vir mekaar te hê, omdat ons weet waarheen ons op pad is. Liewe broer en suster, ons vier die opstanding van die Here Jesus Christus vandag. Ons sou baie dinge vir mekaar vandag kon sê van wat die betekenis van sy opstanding is. Maar kom ons staan net by hierdie vier sake kortlik stil om net vir mekaar te sê dat ek sien in die opstanding van die Here Jesus Christus hoe ek vrygespreek van sonde voor God staan. Ek sien 'n foto van my eie leë graf. Ek sien ook 'n foto van die toekoms, die ewige lewe. En wat 'n kosbare stuk aanmoediging om in hierdie geloofspad, hierdie geloofswedloop, hierdie geloofstryd wat ons het, ook in die midde van die omstandighede waarin ons ons tans bevind in 2020, om aangemoedig te word om op hierdie geloofspad te volhard. Ek wil sluit. Ek wil sluit vanoggend met woorde van 'n persoon wat by geleentheid die volgende geskryf het. En daarmee wil ek dan ook vir jou dan ook kom seën, vir jou ook instuur in hierdie week en tyd wat voorlê, om te gaan lewe met die wete dat ons Here, ons God, lewe. Hy het gesterwe, maar hy het ook opgestaan. Hierdie persoon het die volgende geskryf. Hy sê: op Golgotha was dit donker toe Jesus gesterf het. Op die opstandingsmôre het dit lig begin word, soos wat dit aan die begin van die skepping op God se bevel lig geword het. Die son van geregtigheid het opgegaan. Uit die graf het daar lewe gekom. Uit die duisternis lig. Met sy opstanding trek Jesus 'n streep deur my sonde. Hy trek 'n streep deur my dood en hy gee my 'n vrypas na die lewe. Hy gee my 'n visie vir die lewe. Hy gee my 'n sin en 'n rede om te bestaan, omdat sy opstanding ook reeds vir my die slothoofstuk van die lewe oopsluit en oopmaak. Ek wil vir ons afsluit met 'n gebed en ek wil graag 'n lied wat ons redelik goed ken. Ek wil dit gebruik as die gebed vir oggend. Daardie lied wat sê, omdat hy leef. En wil vir jou uitnooi, maak jou oë toe en dan luister jy na hierdie woorde wat ek dan vir ons as 'n gebed gaan voorhou. God gee sy seun, al noem hom Jesus, en hy kom vergeef en hy kom genees. Hy leef en sterf vir my verlossing. Die leë graf is daar, omdat hy ewig leef. Hy vaar na bo, van daar regeer hy. En hy kom weer, hy kom oordeel oor almal wat nog ooit geleef het. Hy is God se kinders tot lewe. Ja, sy koninkryk is vir elke kind van God. Omdat hy leef, bring ons aan hom die ere. Omdat hy leef, verheerlik ons hom saam. Omdat ek dit nou weet, hy is almagtig. Ja, alles tot sy eer en lof, omdat hy leef. En dan, wanneer ek eendag sterwe, sal ek ook leef, omdat hy leef.
Wanneer die dood finaal oorwin is, sal ek ook saam met Jesus wees, omdat hy leef. Ja, omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, verdwyn my vrees. Omdat hy leef, weet ek ook, hy hou die toekoms. Daarom is die lewe nou die moeite werd, omdat hy leef. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons hemelse Vader en die vertroostende teenwoordigheid van die Heilige Gees is by jou en jou geliefdes, by ons land Suid-Afrika en sy mense, by die wêreld en hierdie mensdom. Hoekom? Omdat Jesus Christus leef. Amen.